Goeiedag en welkom hier by MNL Weskus. Ons is hier so saam Madri van Unique Life Center. Madri, baie welkom. Baie dankie, dis heerlik om by julle te kan wees vanoggend. Dankie dat jy hier is. So Madri, vertel ons, wat presies doen julle by Unique Life Center? So ietsie van alles. Help mense, help kinders. Ek doen as ek begin kinetika. Dis maar dieselfde as jy werk arbeidsterapie, jy werk met fynne groot motoriese ontwikkeling vir kinders tussen die ouderdom van 0 en 12 jaar. So kruismotoriese ontwikkeling, potloodgreep, lae spiertonus, kindertjies wat sukkel om te konsentreer, wat nie gekruip het nie, so hulle gaan sukkel met wiskunde gewoonlik in die skool. So ons werk met dit en dan doen ek counselling vir groot mense en vir kinders. Met kinders werk ons deur middel van spel, so spelterapie, om vir hulle vaardighede of coping skills aan te leer om 'n situasie wat hulle ervaar, hoe om dit te hanteer. En dan doen ek werkverliese en equine therapy. Sjoe, Ja. baie, dis redelik 'n klomp goed wat jy aanbied. Ja, En Madri, hoekom doen jy dit? Ek hou daarvan om mense te help. Dis regtig, ek geniet dit. Ek is besig, dis nooit vervelig nie, dis elke keer iets anders. Elke sessie, elke is uniek. Elke mens is uniek. Elkeen het ander situasie, iets anders wat hy ervaar en dit is hoekom dit Unique Life Center is. Elke persoon is uniek en ek hou daarvan om vir elkeen te probeer help in die omstandighede waarin hy homself bevind om tot die beste mens wat hy kan wees te cope en te floreer in sy lewe. En dan Madri, hoe lank doen jy dit nou al? Is dit ietsie wat direk na skool af gekom het? Jy was, yes, dis my passie, of hoe het jy eers in dit ingekom, asook hoe lank? Jong, ek het altyd geweet ek wil met mense werk. Ek het gaan sport en kinetika studeer en ek het 'n baie groot liefde vir sport en buitelewe en aktief wees. En besef maar vir 'n vrou in die sportwêreld, dis 'n baie kompeterende, ja, in 'n skool stel nie sommer 'n vroue sportorganiseerder aan nie. En toe het ek gaan onderwys swat, so ek het so 9 jaar skool gegee en terwyl ek onderwys geswat het, het ek berading en spelterapie en equine therapy en mediation geswat. So ek het so 9 jaar skool gegee na ek klaar geswat het. En terwyl ek skool gegee het, nog verder geleer. My man sê as ek vervelig is, dan leer ek. Maar so ja, so ek het nou al van voor COVID af my eie praktyk wat ek werk, Unique Life Center, wat ek werk met mense en kinders en terapie bied aan hulle. En voor dit, ja, het ek ook maar in die veld gewerk, maar in ander rigtings. So ek het Sjoe. ja. Jessie. So jy het werk jou hele lewe lank al geleer. Ja. Van watter ouderdom greep vat jy die kinders, as ook hoekom met daai spesifieke ouderdom aan? Kinetika is van geboorte af. So sodra jy sien met geboorte die kleintjie het uitvalle, byvoorbeeld nie gekruip nie of hy sit nie of die spiertjies in die handjies is nie ontwikkel nie, dan kan jy met terapie moet dit begin. Vir ondersteuning vir aan dit bied. En dan baie keer die meeste van die ouers, hulle kinders in 'n kleuterskool en dan hier met graad R skoolgereedheidstoetse, nou kom hulle agter my kind is nie skoolgereed nie en hier's massas uitvalle. So ek het redelik baie graad R en graad 1, 2, 3 grondslagfase ouderdom kinders waarmee ek werk of waarna ek ondersteuning bied. Ek gaan ook na skole toe waar ek ondersteuning bied aan van die kinders. En dan spelterapie is maar gewoonlik van so 2, 3 jarige ouderdom af. Dit is hulle ervaar, hulle begin emosies ervaar en hulle het nie die woorde en die vermoë om te kan sê ek is geïrriteerd, ek is kwaad, ek het net 5 minute nodig om rustig te raak nie. Ek bedoel, net soos jy as groot mens oorgestimuleerd is na 'n dag, jy's emosioneel uitgeput. En jou vermoë van konsentrasie is baie langer as 'n 2, 3 jarige gesin. En net soos ek net gesê, soos jou mense switchy trip partykeer, die torretjie val partykeer van die kar af, dan verloor mens dit. En dit is maar soos 'n tantrum op 'n 2, 3 jarige. Hulle weet nie hoe om hulle emosies te hanteer nie. So ja, so ek werk sê maar van spelterapie 2, 3 jarige ouderdom af en dan perdrylesse, equine terapie. Dit hang maar af wat die uitval van die uitvalle is en wat die ondersteuning nodig is. Equine terapie van op wat 2, 3 jaar oud af. Dan is ons maar twee mense wat ondersteuning bied vir die veiligheidsaspek daarvan en perdrylesse van 5, 6 jarige ouderdom. En dan volwassenes, enige ouderdom, couples therapy, ek het, ja. Ja, 'n dan broad maar. spectrum van goedjies wat jy aanbied. Ja. En dan een, jy het obviously 'n praktyk waar jy al die rehabilitasie en alles doen. As ook waar is dit geleë en dan watse skole gaan jy heen in hierdie omgewing, as ook gaan jy uit die omgewing uit? Okay. Ek het 'n kantoor in St Helena Bay, Duiker Eiland, op die plaas waar ons terapie met die perde ook doen, het ek 'n kantoor waarvan af ek werk. En dan ek doen 'n baie online counselling sessies en dan ek gaan na Portable toe, skole daar, en dan is daar skole in Vredenburg wat ek ook besoek. Dis maar die skool die kinders na my toe verwys en dan gaan ek in skooltyd na die skool toe om die kinders daar te sien, om vir die ouers makliker te maak. Hulle hoef nie uit te ry na my toe nie. Besoek die kinders by die skool in 'n pausetyd, hulle 'n halfuur of 'n uur van hulle klastyd wat hulle dalk mis. Hulle kry die nodige ondersteuning wat hulle nodig het en ja, so ek sal graag by ander skole wil betrokke raak. Ja, as die geleentheid opkom. Anders huidiglik, ek het kinders so ver as Elands Baai, Citrusdal, wat vir terapie na my toe kom hier in St Helena Bay, wat die nou ry een keer 'n week of een keer in 2 weke. Ja, dit is baie. So skole, as jy haar benodig, kontak haar gerus. Nou, Madri, hoe kan die mense in kontak kom met jou, as ook die enige sosiale media's waarop jy jou bevind? TikTok, Facebook, WhatsApp, ja, hulle kan my op my telefoonnommer boodskap stuur en baie keer as ek besig in 'n sessie, dan antwoord ek nie dadelik terug nie, maar as ek vanaand by die huis kom, sal ek deur alles gaan. En dan kan ek na jou toe terugkom as jy vir my 'n boodskap op WhatsApp los, kan ek enigtyd na jou toe terugkom of jy kan vir my e-mail stuur, uniquelifecenter@gmail, en my selfoon WhatsApp nommer is 0733 619 785. Daar sê. Madri, ek sê vir jou baie dankie dat jy vandag kom gesels het en alle voorspoed vorentoe. Baie dankie. Daar sê. Totsiens julle.